hy plastic ding. Ja, ek gaan jou in jou bek slap. Ek praat van 'n motor. Ons moer mekaar. Ek is lus. Jy moer daar, moer daar, ek maak 'n video. Ek wil nie by julle op. Julle domestic fights op daar breek dit weer. Ah, dit is Dera. Dera.